Baie hartlik welkom aan ons online kykers. Ons vertrou dis vir 'n mooi dag. 11 Augustus 2024, 12de Sondag in Koninkrykstyd. En mag die Here ons in ons saamwees ook ryklik seën en mag ons beleef dat hy ook by ons is. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons mag hê om by mekaar te wees as kinders van die lewende God, die geliefde seuns en dogters van God. Seuns en dogters wat dalk op 'n stadium verlore was, maar seuns en dogters wat deur 'n Vader opgesoek is. Seuns en dogters waar die Vader telkens die pad dopgehou het om te kyk wanneer kom ons terug. En dankie dat ons dan vandag as u kinders saam ook mag luister na u woord, dat u woord deur die Gees vir ons oopgemaak word, sodat u ons kan vorm, sodat u ons kan lei, sodat u ons kan leer, dat u ons kan troos en ons kan versterk tot eer van u naam. Dankie vir u woord, dankie vir u woord in ons eie taal, en mag ons dit doen, die lees daarvan, die luister daarna, mag dit tot ons ingang vind, en mag die Gees daardeur die werk in ons doen wat nodig is. Amen. Geliefdes, op hierdie Sondag en by hierdie geleentheid lees ons oor of uit Lukas 13. Lukas 13 vanaf die 10de vers lees ons oor 'n vrou wat 18 jaar lank verswak was. En Jesus wil ons leer, Jesus wil ons help om iets te verstaan van hierdie skynbaar naamlose vrou. So kom ons lees vers 10. Een keer op 'n Sabbatdag was Jesus in een van die sinagoges besig om die mense te leer. Daar was ook 'n vrou wat al 18 jaar lank gelei het onder 'n bose gees wat haar heeltemal verswak het. Sy was kromgetrek en kon glad nie meer regop kom nie. Toe Jesus haar sien, roep hy haar nader en sê vir haar: "Mevrou, jy is van jou gebrek verlos." Toe het haar die hande opgelê en sy het onmiddellik regop gestaan en God begin prys. Vers 14, die hoof van die sinagoge was verontwaardig omdat Jesus op die Sabbatdag iemand gesond gemaak het. Hy sê toe vir die mense: "Daar 6 dae in die week waarop 'n mens moet werk. Julle moet op een van daardie dae kom om julle te laat gesond maak, nie op die Sabbatdag nie." Toe sê die Here vir hom: "Julle huigelaars, maak elkeen van julle nie op die Sabbatdag sy bees of sy donkie van die krib af los en lei hom weg om hom te laat suip nie. En hier is 'n vrou, 'n kind van Abraham, wat werklik al 18 jaar lank deur die Satan gebind is. Mag sy dan nie op die Sabbatdag van haar band losgemaak word nie." Deur dit te sê, het Jesus al sy teestanders laat skaam kry. Maar die hele skare was bly oor al die wonderbaarlike dinge wat hy gedoen het. Kom ons lees tot sover. As jy in jou Bybel gaan kyk, of in Bybels gaan kyk, na die opskrif bokant vers 10. Dan staan daar dat hier is 'n vrou wat genees word. Uiteindelik 'n gebreklike vrou. Die Engels praat van 'n crippled woman.
Ander vertaling sê 'n gestremde vrou. Onthou, hierdie opskrifte is maar goed wat die mense bygesit het. Daar selfs van die opskrifte wat dit baie meer pertinent maak en sê Jesus maak iemand op die Sabbatdag gesond. Nou het ons duidelik in vers 14 gehoor dat die manne nou nie opgewonde was dat die goed op die Sabbatdag gebeur. So, baie mense noem maar die opskrif, baie mense noem maar die gestremde vrou, ander sê die gebreklike vrou, ander sê 'n krippeld woman. Afval. Ek wil vandag vir jou iets vra. Wat is jou naam? So, al gou julle ID's uit, laat ons net daar agter kan begin by L en hier voor by 3 nie kan eindig, dat julle net opstaan en met trots julle name lees wat in julle ID staan. ek het geweet ek gaan so 'n reaksie kry. Daar's party mense wat vir my sê jy mag vir geen oomblik dit wat in my identiteitsdokument staan met enige iemand deel nie. Wat sê dit vir my? Jy wat hier saam met my sit vanoggend het geen keuse gehad oor dit wat op jou ID-kaart staan of in jou ID-boekie staan. Eendag toe jy groot word in graad 1 en jy kon lees, toe hoor jy dis wie jy is. Dis die naam wat jou pa en jou ma besluit dat jy kry. En as jy baie tradisievaste ouers gehad het, dan het jy heel waarskynlik so 'n rits familienaam. En ek weet dis nogal eina, is dat omdat daai tyd toe die meeste van ons gebore is, het hulle nie geweet was ons seentjies of dogtertjies nie. So as hulle watter geslag ook al verwag het, of gehoop het daarvoor, en daar was 'n naam uitgedink, en dit sou die teenoorgestelde geslag wees as wat hulle verwag het, dan is daai naam dood eenvoudig manlik of vroulik gemaak. So as hulle 'n Wilhelminaatjie verwag het, het jy Willem geword. As hulle 'n Willem verwag het, het jy Wilhelmina geword. So jou ouers het jou naam vir jou gekies. En ek weet, jy kan vir groot geld kan jy daai naam laat verander by binnelandse sake. Maar een toe wat jou pas, wat vir jou dalk minder pynlik is. Wat my bring by byname. Byname is iets wat baie keer goed bedoel is. Maar ek is versigtig om iemand wat ek nie ken nie, sommer net op sy of haar bynaam te noem. Want byname het ons ook self gekies nie. Dit was nie name wat ons vir onsself sou kies nie. Ons het dit gekry. En baie keer is daar in 'n bynaam 'n groot stuk pyn. Daar's 'n stuk seer. Ons kry dit deesdae word dit nou al by die naam genoem en gesê maar dis ook 'n vorm van boelie, is 'n manier van afknou. So baie keer as jy na die storie oor 'n bynaam luister, dan besef jy dis pyn. Dit maak 'n verskil wat ons genoem word. So vandag lees ons van 'n vrou. 'N vrou sonder 'n naam. Soos ek gesê het, die Bybel praat van 'n gebreklike vrou, 'n gestremde vrou, 'n crippled woman. Nou vraag ek myself die vraag af,
Is dit hoe ek en jy vir ewig wil word? Is dit hoe ek en jy hierdie lewe wil deurgaan met 'n naam wat aan ons gekoppel is, wat seer maak? Nou lees ek, sy was krom getrek en glad nie en kon glad nie meer regop kom nie. Ek sê weer, naamloos. Waarskynlik is sy nie in die straat af beweeg het, sou mense nie gesê het, hier kom Sunny of Sari nie. Hulle sou jou waarskynlik gesê het, hier kom daai vrou. Daai gebreklike een, daai krippel een. Daai een met die kierie. Haar hele bestaan is vasgevang in haar naam. Haar naam het vertel van haar verlede en ongelukkig ook wat haar toekoms sou wees. Die enigste naam wat sy gehad het, was die een wat die dorpsmense vir haar gegee het, en dit was 'n naam wat geskoei was op grond van haar gebrek. Sy het geen ander identiteit gehad as slagoffer. Ek lees hierdie gedeelte in Koninkrykstyd. Ek lees hierdie gedeelte in Vroue Maand. Want hierdie vrou is daar vir almal wat gebukkend gaan onder soortgelyke name. Gebreklik. Stadig. Oorgewig. Blind soos 'n mol. Ou vetie. Rooi koos. Jy weet, wat is die naam wat jy genoem word, wat seer maak? Fenomenaal. Sy loop vir Jesus raak. Kom ons sê andersom, Jesus loop haar raak. En kyk hoe verwys Jesus na haar. Hy genees haar en dis wonderlik. Vir die eerste keer na volwasse lewe kan sy regop staan, reguit vorentoe kyk en word sy herstel tot normaal. Die wonderlike, oor hoe praat hy oor haar? Hy noem haar nie gebreklik nie. Hy noem haar nie gestremd nie. Hy noem haar nie abnormaal nie. Hy noem haar nie die slagoffer van onreg van die lewe nie. Jesus vind dit nie nodig om van hierdie vrou 'n professionele slagoffer te maak sodat haar gebrek haar hele lewe omskryf nie. Hy noem haar vers 16 'n dogter van Abraham. Dis ongelooflik betekenisvol. Wat beteken dit?
Wie was Abraham? Nou, julle het die afgelope 2 weke lekker saam met my in hoofstuk 18 van Genesis so 'n stukkie van Abraham se lewe gekry. Maar Abraham was die man, die vader van die gelowiges, die een aan wie God 'n besondere belofte gemaak het. God het gesê dat Abraham sou 'n groot nasie wees, 'n nasie waardeur die nasies van die aarde geseën sou word. So wanneer Jesus haar noem dogter van Abraham, dan sê hy die koninkryk het vir jou 'n werklikheid geword. 'N nuwe werklikheid. Die koninkryk van God is oor haar lewe uitgespreek en dit is dan ook dat sy 'n seun sal wees vir almal. Dat sy daarvan kon getuig. Hierdie vrou, dogter van Abraham, erfgenaam van God se seëninge. Maar nou sê ek weer, sy moet doen wat haar oeroupa van God ontvang het. Ook sy moet 'n seën vir die nasies wees. Sy is bedoel en gemaak en geskep om baie meer te wees as die naam wat so kru, oppervlakkig en beperkend tot op daardie stadium toe oor haar lewe uitgespreek was. Sy is as 'n gebuigde mens. Is sy deel van God se groot verlossing in hierdie wêreld. Sy staan regop. En selfs as haar rug nie deur Jesus genees is nie, sou sy regop staan. Want haar lewe is nou opgeneem in die lewe van God se beloftes aan die wêreld. Haar lewe het 'n nuwe naam gekry. Nie meer as 'n lang verhaal van onreg en hartseer en beperkings nie, maar haar lewe kry die geskiedenis en sy word ingebou in God se verhaal van verlossing vir hierdie wêreld. En ek en sy en jy moet die druppels maak. Ons moet hierdie seën gaan deel. Ons moet die rimpels in die wêreld maak. Met ander woorde, as ons na hierdie vrou kyk, dan sê ons vir mekaar, ons onthou nie meer die slagoffer waarvan daar in vers 13, vers 10 en vers 11 gepraat word nie. Ons onthou 'n dogter van Abraham. Jesus wil vir jou 'n nuwe naam gee. Hy wil nie hê ons moet toegee onder die druk van die name wat die wêreld op ons lê. Jy het 'n lewe wat bedoel is om iets te beteken. Jou lewe het 'n rol om te speel in die verlossingsplan van hierdie wêreld. Dis hoekom ons kindertjies se name noem wanneer ons hulle doop. En alhoewel jou pa en jou ma dan oor jou name besluit, of jy nou Johannes Petrus is en of jy Marietjie is en of jy Kobus met 'n C is of Jakob met 'n K, by jou doop sê Jesus, ek het jou by die naam geroep. Jy's myne. By die doop word daar aan ons 'n bepalende
onthullende naam gegee om te sê Christen. Ek en jy aanvaar en geloof dat die dag wanneer ons by hierdie doopvont staan met 'n babietjie, met 'n volwassene, dat dit 'n lang verhaal gaan wees, dat dit die begin van 'n verhaal van geloof gaan wees waar hierdie persoon sal ingroei in daardie naam van Christen wees, dat hulle sal inleef in God se droom en potensiaal vir daardie lewe. Ek en jy kan vandag vir mekaar sê, dit gaan verder na Christus. Ons is uiteindelik kinders van die koninkryk. Ons is duur gekoop met die kosbare bloed van Jesus. Ons is kinders van die koning. Jy is meer as 'n seun en 'n dogter van Abraham. Jy is die geliefde seun. Jy is die geliefde dogter waaroor God hom verheug. Jou naam, ongeag wat mense jou noem, ongeag wat in jou identiteitsdokument staan, is Godsin. Christen, kind van God, geliefde seun, geliefde dogter. Daarom wil ek jou nooi. Stadig. Wees trots op wie jy in Christus is. Jou identiteit lê nie in jou liggaamlikheid nie. Jou identiteit lê in Christus. En hy sê, staan op. Leef in oorwinning. Gaan in vrede. Gaan seën die wêreld. Gaan wees 'n seën vir alle mense. Ek weet, daar is nog buigplekke in ons lewe. Daar is nog so 'n bietjie krom in ons lewe. Daar is nog goed wat ons seer maak. Jy sit vandag dalk daarmee in hierdie gebou. En dan bid ek vir jou, dat jy met daardie gebuigdheid na God toe kan gaan, en dat jy dit kan heel maak. Dat God jou op jou naam noem. Dat selfs al is dit 'n liggaam wat verwronge is, is jy nog steeds geliefde seun, geliefde dogter. En mag jy dit beleef. Mag God jou die vrymoedigheid gee om te leef vanuit die verlossing. Om nie toe te laat dat name bepaal wie jy is nie. Maar dat jou naam kind van God, dat jou identiteit in Christus sal bepaal wie jy is. En gaan leef so. Gaan hulle jou spot as jy so leef? Gaan hulle jou weer name noem? Gaan hulle jou nog name noem? Dit was 'n goeie kans. Nou weet ek, ons sing in die aand gesang, ek weet aan wie ek my toevertrou het,
al wissel dan ook dag en nag. Ek ken die rots op wie ek gebou het, van wie ek al my hulp verwag. Onthou jou koning. Hulle het hom 'n vraat en 'n wynsuiper genoem. Hy het dood geleef. Hy het nie toegelaat dat dit hom bepaal nie. Hy het nie toegelaat dat dit sy invloed in die wêreld verander. Ek dink aan van die disippels wat gesê het, meneer, julle moet nou maar self besluit of julle hierdie goed wil glo of nie, maar het ons kan nou nie, ons kan nou nie anders. Het hulle swaar gekry, het hulle gelei daarvoor, ja, hulle het. Maar ons word geroep. Staan reg op. Gaan leef in vrede. Maak 'n verskil. Ek het nog veel tyd om so 'n bietjie te dink. Here, baie dankie dat U vir ons nuwe name kom gee. Dat ons seuns en dogters van die Allerhoogste is. Here, baie keer as mense ons met skelname van die wêreld beledig, dan vergeet ons wie ons is. En U kom help ons vandag met hierdie vrou se verhaal om te sê, dit bepaal nie jou identiteit nie. Dit verander nie wie jy in Christus is nie. Gebruik ons. Help ons om op te staan. Help ons om vry te word van dinge wat ons oor jare lam gelê het. Wat gemaak het dat ons gebrekkig en gebreklik lewe. Omdat ons toegelaat het, dat dit ons lewe bepaal. Dankie dat U vandag kom, en vir ons sê, staan op, staan reg op. En dankie dat ons in Christus heel kon word, en heel is. En dankie dat stikkende mense met die heelheid van Christus kan leef. En vir 'n stikkende wêreld heling kan bring. Amen. Vriende, Koninkryksnuus, die volgende. Ek wil tog herinner, ons bestuursraadvergadering volgende week, die 18de Augustus. 7:30 die oggend, asseblief al die bestuursraadslede, jy is baie welkom by die vergadering, die 18 Augustus. Dan
sê ons maar betyds dat jy weet 1 September nagmaal hier in die gemeente 9:00 die oggend by die tuis die 5de September 10:00 en die van die wat nie saam met ons kan wees by een van die twee geleenthede nie sorg dan dat jy die 1 September brood en wyn of druiwesap gereed het vir nagmaal en vir tuisgebruik. Die volgende is net om te sê oor die selfoon boodskapdiens. Ek wil u graag herinner 083-654-0806. Maak gebruik daarvan. Jy is welkom om boodskappe te stuur of om my te bel. Die voice notes is nie altyd so maklik nie, want ek in vergadering sit. Ek is ja hierdie week in Pretoria môre en Dinsdag in Potchefstroom, Woensdag by die huis en dan Donderdag is ons by die huis besig met ons jaarvergadering en ook ons gewone adviesraadsvergadering. So ek gaan nie altyd dadelik na voice note kan luister nie, maar jy is welkom. Belangrik vir my net is om te sê as jy 'n nuwe foon kry of jy opgradeer, onthou net asseblief om jou naam of my naam, my nommer net te stoor op jou foon. Anderster gaan die manier waarop ek met julle kommunikeer in terme van die een boodskap wat ek elke oggend uitstuur of om julle te nooi na die erediens toe, gaan jy nie kan kry as my naam en my nommer nie op jou foon gestoor is nie. So maak maar seker 083-654-0806. En dan vra mense baie keer en ek wil sê asseblief doen dit met die grootste liefde as jy 'n Sondag erediens met mense wil deel, jy kan dit mos net dood eenvoudig net forward of as jy ons dagstukkie wil aanstuur, jy is welkom om dit te doen. Dit het nou al gebeur dat van die genooides wat dit gekry het, nou al deel geword het van ons groep wat dit in elk geval elke dag en elke Sondag kry. So jy is baie welkom. Daar's nie kopiereg op die koninkryk nie en daar's nie kopiereg op dit wat ons hier doen nie. Ons wil uiteindelik vir mekaar sê ons bou die koninkryk en so jy is welkom om dit te deel. Ek het nie daarmee enige probleem of ek is nie enigsins ja. Ek is gemaklik daarmee. So ons groet ons aanlyn kykers. Mag dit vir julle 'n mooi dag wees en 'n seënde week. Die lang naweek is basies verby. So pas julle self op en mag dit met julle baie goed gaan. Totsiens. Tot 'n volgende keer.